het fase 1 glykolise, fase 2 Krebs siklus, en nou gaan ons kyk na fase 3. Nou weer eens, moenie skrik as jy dit sien wat hier aangaan nie. Julle behoort in elk geval daai te herken, want dit is mos die struktuur van 'n selmembraan wat julle gedoen het toe julle selorganelle doen. En toe het julle geleer van dit bestaan uit 2 lae fosfolipiede, daar's 1 laag en daar's 'n ander laag, en dan kom membraanproteïene mos voor in die selmembraan. Dis wat jy hierso sien. En daai outjies wat jy daarso sien in die selmembraan, dis ensieme wat in die membraan sit. En die werk van hierdie ensieme is om daai waterstowwe wat ons op NADH en FADH2 gesit het tydens die vorige fase, né? Of aanvanklik tydens glykolise, het moes ook NADH gemaak. En daai ensieme verwyder dan waterstowwe van NADH af en FADH2 af. En in die proses waar waterstowwe verwyder word energie vrygestel. Dis nou wat hierdie sonnetjies is wat hier so is. Dis die energie, dis elektrone wat vrygestel word. Dis daai energie. En daai energie word nou gebruik vir 2 dinge. Okay? Nommer 1, dis om water te vorm. Met ander woorde, waterstowwe wat vrygestel word, wat afgebreek word van FADH2 en NADH af. Daai waterstowwe wat loskom. Elke 2 waterstowwe word gekoppel aan 'n suurstofatoom om water te vorm. En dis waarvoor van die energie gebruik word. Van die ander energie wat ook vrygestel word dan natuurlik gebruik om ATP's te maak. Met ander woorde, om fosfate, 'n fosfaatgroep, te koppel aan 'n ADP-groep. En omdat 'n ADP-groep het reeds 2 fosfaatgroepe, maar jy wil nou 'n 3de fosfaatgroep opkoppel. En dit vat energie. En dit is wat daai ouetjie voorstel. Okay? So ATP is 'n energieryke verbinding as gevolg van 'n 3de fosfaat wat teenwoordig is. Maar dit is waarvoor hierdie energie wat vrygestel word wanneer waterstofatome verwyder word van hierdie koensieme NADH en FADH2 af. Dis waarvoor daai energie gebruik word. Nommer 1 soos ek sê, om water te vorm, en nommer 2 om ATP's te vorm. Alright, so as ons nou kyk na die belangrike punte hierso, is dit vind op die binneste mitokondriale membraan plaas, met ander woorde daai membraan wat die kristas vorm. Die ensieme in die membraan verwyder waterstowwe van FADH2 en NADH af, en dit is wat jy daarso sien. Daarso en daarso. Alright, daai rooi pere wat jy hierso sien, so ek sê, dit is die proteïene wat in die membraan is, wat die ensieme is, wat optree as ensieme, wat die waterstowwe gaan verwyder. Met ander woorde daai. Hierdie proses stel energie vry, wat dan gebruik word ook om ATP's te maak, en dis wat jy hierso sien. Alright, en dan ook baie belangrik is die laaste puntjie, waterstowwe, want daar word ons nou klomp waterstowwe vrygestel, wanneer dit afgebreek word van FADH2 en NADH af. So van die waterstowwe, elke 2 waterstowwe word dan gekoppel aan 'n suurstofatoom, om watermolekules te vorm. So met ander woorde, oksidatiewe fosforilering stel water as 'n produk vry, 100%, en oksidatiewe fosforilering stel ook by verreweg die meeste energieeenhede vry. Dit vervaardig 'n totaal van 34 ATP's, oksidatiewe fosforilering. Alright, as ons nou kyk na anaerobiese respirasie. Nou, anaerobiese respirasie, soos ons sê, is wanneer slegs die eerste fase plaasvind. Met ander woorde, as dan nie suurstof teenwoordig is, as nou 'n tekort aan suurstof, dan vind anaerobiese respirasie plaas. Met ander woorde, glikose word slegs afgebreek na pyrodrywe suur toe. En die volgende 2 fases, naamlik die Krebs siklus en oksidatiewe fosforilering, kan nie plaasvind nie. Nou ja, en ons weet ook baie min energie word vrygestel tydens glykolise, maar dit het ek mos net nou vir julle gesê. Nou hierdie proses van anaerobiese respirasie kan natuurlik plaasvind in beide diere en plante. Nou as dit in diere plaasvind, dan gaan daai pyrodrywesuur afgebreek word na melksuur toe. Alright? En ons noem die proses melksuurfermentasie. Dit is onder andere wat vir jou spierkrampe gee, wanneer jy byvoorbeeld hard oefen. Want nou oorwys jy jou spiere, daar jy verwag te veel van jou spiere, en daar is te min suurstof, want jy is miskien nie reg gekondisioneer nie. En nou word pyrodrywesuur in die afwesigheid van suurstof, of waar daar min suurstof teenwoordig is, omgeskakel na melksuur toe. En daai melksuur, in Engels dan bekend as lactic acid, dit bou op in jou spiere. En onthou, dis 'n suur. So om seker te maak dat daar nie skade aangerig word aan die proteïene, wat natuurlik die grootste komponent van jou spiere is nie,
word jou brein in kennis gestel van die opbou van melksuur en jy word geforseer om op te hou oefen. En dan vrywe jy natuurlik die area en meer suurstof beweeg na daai omgewing toe en dan kan daai melksuur weer terug omgeskakel word na pure druiwesuur wat dan deur die Kelvin siklus en deur oksidatiewe fosforilasie volledig afgebreek kan word. Okay. As however daar te min suurstof in plante teenwoordig is, dan word die glikose omgeskakel nog steeds na pure druiwesuur, maar die pure druiwesuur word omgeskakel na etanol en koolstofdioksied. Nou, omdat etanol die hoofproduk is van anaerobiese respirasie, met ander woorde net glykolise wat plaasvind in plantselle, staan hierdie proses bekend as alkoholiese fermentasie, want etanol, is 'n alkohol, okay, dis 'n alkohol, soos butanol en propanol en metanol, maar etanol word gemaak. En mense het natuurlik hierdie proses agtergekom en begin uitbuit tot hulle voordeel. En dis wat ons hierso sien. So hierdie proses van anaerobiese respirasie word heerlik aangewend in biotechnologie. Met ander woorde waar lewende organismes gebruik word in industriële prosesse om produkte te maak tot voordeel van ander. Dan soos ons reeds gesê het, is net omdat net slegs glykolise kan plaasvind in die afwesigheid van suurstof, gebeur net hierdie. Glikose word omgeskakel na pure druiwesuur. En as ons nou hierna gaan kyk, dan natuurlik het die mense baie ou gat geraak, want sekere bakterieë en swamme kan anaerobies respireer en wanneer hulle inwerk op dieresuikers of plantsuikers, dan natuurlik kan melksuur vervaardig word en etanol en CO2 kan vervaardig word en daai produkte kan dan natuurlik gebruik word in die produksie van byvoorbeeld sojasous, kaas, yoghurts, bier, wyn en brood. Is dit nou nie ou gat nie? So met ander woorde, hierso is waar lewende organismes gebruik kan word tydens anaerobiese respirasie om vir ons produkte soos sojasous, biere en wyne ensovoorts, kaas, yoghurts te kan vervaardig. Dan is ons nou anaerobies en aerobies vergelyk met mekaar. Belangrik asseblief om hierdie tabelletjie te gaan staan en leer. Asseblief, hier is nou ooreenkomste. Beide prosesse gebruik glikose, beide stel CO2 vry en beide stel energie vry. Het dit nou aerobies of anaerobies is. Hierdie is verskille wat jy hier sien in die tabel. Alright. Nou die eerste verskil is aerobies respirasie vereis suurstof. Anaerobies geen suurstof. Aerobies stel koolstofdioksied en water vry. Anaerobies stel melksuur en koolstofdioksied in dierselle vry en etanol in plantselle vry. Okay. Aerobies produseer baie energie. Anaerobies min energie en dan natuurlik waar dit plaasvind ook. Aerobies vind in die sitoplasma en in die mitokondriums plaas en anaerobies vind slegs in die sitoplasma plaas. Hoekom? So ek sê, want glykolise vind hier plaas, Krebs siklus en jou oksidatiewe fosforilasie vind hier plaas. Maar anaerobies is mos nou slegs een fase en daai fase glykolise vind slegs in die sitoplasma plaas. Dis hoekom julle hom daar so sien. Okay, dan die eksperimente wat julle moet ken aangaande respirasie is. Nommer 1 is hierdie. Julle moet vir ons kan sê of koolstofdioksied vasstel of koolstofdioksied vrygestel word as 'n produk van 'n respirasie. En dit is 'n eenvoudige eksperiment. Hierso sit jy met 2 proefbuise wat jy opgestel het. Aan die onderkant van elke proefbuis gaan jy kalkwater ingooi. Alright? En dan gaan jy watte insit in die proefbuis. En dan reg bo op die watte sit jy die ertjies. Nou in hierdie geval is die funksie van die watte om te keer dat die ertjies nie val binne die kalkwater in nie. Alright. En dan het jy 'n rubberprop bo-op. Nou die enigste verskil tussen hierdie 2 opstellings is, in hierdie geval het jy ontkiemende sade en in hierdie geval het jy dooie sade, sade wat jy gekook het in water om hulle dood te maak. Alright. So die een eksperiment staan bekend as jou eksperimentele opstelling en jou ander een staan bekend dan as jou kontrole. Alright. So hier sê hulle vir jou hoe jy die sade kan steriliseer. As jy hulle nie wil kook nie, kan jy hulle in formalien gooi. En dit maak natuurlik enige respirerende organisme wat op die ertjies kan voorkom, dood. Dan kook jy die sade. Alright. Dan stel jy op soos in die sketse en dan laat jy dit oornag staan en dan kyk jy die volgende dag. En nou weet ons gebruik ons kalkwater as 'n toets vir CO2. So indien CO2 vrygestel word, dan gaan hierdie kalkwater gaan ons nou melkerig word. Dit julle ons geleer al op laerskool. Alright. So met ander woorde, watter een van hierdie 2 eksperimente dink jy
gaan die kalkwater melkerig maak. Alright. As jy gesê het hierdie een, is jy 100% reg. Want onthou, hier sit jy met lewende sade, wat ons vermoed respireer, en ons vermoed ook respirasie stel CO2 vry. En dit is bevestig die volgende dag deur hierdie kalkwater wat melker geword het. So ons weet hier CO2 teenwoordig. Hierdie sade wat dood is, kon nie respireer nie, en kon dus nie CO2 vrystel nie, en dit is hoekom hierdie kalkwater helder gebly het. 100%, so dis die eerste eksperimentjie wat julle moet ken. As ons nou kyk na die tweede eksperiment wat julle ook moet ken, dan is hierdie eksperiment se doel is om te bepaal of hitte vrygestel word tydens die proses van 'n respirasie. En onthou as ons gewoonlik hierdie vraag vra en 'n vraag stel, dan tel hy 2 punte, hoor. Ons gee vir jou hierdie prentjie van hierdie eksperimentele opstelling, ons vra miskien vir jou wat is die doel daarvan, dan tel dit gewoonlik 2 punte. Dis omdat jy moet skryf is om hitte vrygestel word tydens respirasie. Baie keer dan skryf jy kinders net om hitte vry te stel. Dan verstaan hulle nie hoekom hulle nie 'n ekstra punt gekry het nie. So dit probeer volledig net wees. Maar wat jy hierso het is 2 identiese opstellings weer eens, want een van die opstellings dien mos jou as jou kontrole en die ander een is jou eksperimentele opstelling. En onthou ons in ons kontrole elimineer ons die faktor waarvoor getoets word. Maar wat jy hierso het is in hierdie opstellings doen jy natuurlik eers regop. Jy vat 'n termofles, dan gooi hom halfvol boontjiesare en dan sit jy 'n watterdop bo-in om seker te maak dat as jy hom gaan omdraai dat boontjiesare nie gaan uitval nie, en dan druk jy ook 'n termometer natuurlik onderste bo-in. En dan draai jy die termofles om en plaas hom iewers in 'n postaner of wat ook al. Nou ja, en dan laat jy hom ook natuurlik nou oornag op 'n warm plek en so aan, dan kyk jy nou maar wat gebeur. Maar ons maak gou seker, ons ken al die parte, so jy het termoflesse hierso, en dan het jy boontjies. In jou eksperimentele opstelling gaan jy seker maak jy boontjies is lewend. Hulle is gesteriliseer, maar hulle is lewend, maar ons gaan nou praat daaroor. En dan het jy natuurlik, soos ek sê, water, klamwater natuurlik, want ons weet, water is ook natuurlik belangrik vir die ontkiemingsproses, so maak net jou wattertjie klam, en dan het jy 'n termometertjie wat jy daar gaan inplaas. Nou, nommer 1 is, voordat jy eksperiment gaan doen, is jy moet jou sade steriliseer, en jy gebruik formalien om dit te doen. Alright? En dit gaan seker maak dat as daar enige organismes op die sade is, wat ook kan respireer en natuurlik jou resultate beïnvloed, gaan dit daai organismetjies doodmaak. Dis die funksie van sterilisasie. Jy wil seker maak dat die resultaat van jou eksperiment slegs kom vanaf jou boontjiesare en niks ander lewe wat moontlik daar kan wees nie. Dis kom jy jou sade steriliseer. Dan kook jy die helfte van jou sade, die helfte van dit natuurlik om dit dood te maak, en dis die helfte wat jy gaan gebruik hier in die kontrole. En dan stel jy die eksperimente op en laat dit oornag staan, soos wat jy hierso het, en dan ondersoek jy dit die volgende dag. En wat jy die volgende dag gaan oplet, is dat hierdie termometer gaan 'n warmer lesing gee as daai termometer. Alright? En dit dan gaan doodeenvoudig mos jou afleiding wees, want 'n termometer meet mos hitte. En as hierdie ou 'n hoër lesing het, as gevolg van oornag gestaan, dan weet jy mos, hierdie boontjiesare het hitte geproduseer. En wat hulle gedoen het, hulle het gerespireer. En dit is waar jy dan kom met die afleiding van respirasie is, want dis wat alle lewende selle doen, is hulle respireer. En met ander woorde, as daai temperatuur in jou termometerlesing hoër is, dan weet jy, hitte is vrygestel as 'n produk van 'n respirasie. Kwaailappies, en dit is eksperimente wat jy moet ken oor respirasie, en dis ook al wat jy hoef te weet van die respirasieproses. Graad 11, sterkte met die leerproses.